oor te gee aan die Here. Ons kan al hierdie liede sing, maar op die einde van die dag dan gaan dit oor hoe is ek werklik waar in my verhouding saam met die Here. En ek wil hê dat u die Bybel vir my oopmaak in die Psalms, Psalm 103. En ek wil so 'n bietjie met u kom gesels vanuit die woord van die Here, Psalms 103. Nou, ek gaan 'n bietjie gesels met u oor God vergewe volkome. Het is baie belangrik vir een van my om te weet dat die Here vergewe ons. Ek stel myself voor terwyl die Here die woord in my hart gee, van hierdie groot spierwit lap oor haar hand, en hoe vinnig sien jy 'n swart dons op daardie wit lap. En u en ek sit in die posisie dat as jy verby daai wit lap kom, dan kan jy daai swart dons afhaal, of jy gaan hom daar los. Ons sit met keuses, wat die Here vir een van my gee, met die genade wat hy aan ons geskenk het. En daar is een ding wat die vyand baie goed is mee, is ons om ons van die genade af weg te hou. Dat ons nie verstaan wat er genade het die Here eintlik op ons lewens nie. En die gedagte hier, moet ons kan verstaan, besef die groot voorregte wat ons as wedergebore kinders van die Here nou in Christus het, alreeds van die Ou Testament af, het God het reeds gegee aan sy volk, die vergifnis. Hoeveel te meer vir een van my nie nou, wat nou in die nuwe dispensasie onder die, kom ons noem het, die beskerming van Jesus Christus is. Ek wil vir hierdie gedeelte lees, daar vanaf vers 12. Hy sê, so ver as die ooste verwyder is van die weste. Nou, wat baie interessant hier is, die Suid-Arabies, wanneer hulle gesels oor hierdie skrif, dan sê hulle hier, om daai verwydering te ervaar beteken, om ver te wees. So, in een vorming van woordspraak, beeldspraak, verduidelik hy vir ons, hy sê so ver te wees, as die ooste en die weste, maar dan sê hy, so ver verwyder hy ons oortreding van ons. So die Here gee vir ons die platform om op te staan, om te weet, hy sê dat hy, dit is God self en nie een mens nie. As het van die mens afhang, dan sal ons nog die mens nie vergewe nie. Maar God het 'n ander manier hoe hy na dinge kyk, maar daar is 'n spesifieke wat hy noem, wat hy dan sal verwyder, en hy sê dit hier, hy sê ons oortreding. Nou ons moet ook oortredinge verstaan, want dit is hier waar hy praat van pesha, die Hebreeus, die oortredinge is pesha, hy praat hier van ons rebellies. Hoeveel van ons het 'n rebellie in ons, wat jy opstandig raak? Ons sien die rebellies al reeds van sommer kleintjies af, wanneer daar rebellie is teenoor die ouers. Ons sien selfs die rebellie wat daar is, van kinders wat by nasorgsentrums is, of by skole is. En nog dan sê God Almagtig, die waaragtige God sê, dat daai rebellie, pesha, daai oortreding, daai sonde, hierdie dinge, hierdie oortredingsdinge, is hy bereid om te skei van mekaar, dat jy dit nooit weer sien. Ons het die vermoë om 'n rebellie of sonde, of wat het ook al mag wees, van iemand wat nou by die Here was daarmee, nou vir God vergifnis gevra het, God verwyder dit volgens sy woord, en wat sê die Here vir ons? Hy sê dit daar, hy die oortredinge van ons. Met ander woorde, hy vat dit uit ons sielsarea uit. Dit is weg. Dit is nie meer in jou gees en in jou sielsdimensie nie. Die Here gee die vergifnis soos onmiddellik. Die een wat vanaand of nou vir die Here sê, Here, vergewe my met 'n opregte hart. Onmiddellik is daai pesha verwyder. En nie net dit nie, ons het die probleem.
Ons gaan skinder nog vir die volgende maand of jaar oor daai sonde van 'n jaar terug oor iemand. Dit is wie ons is in ons sin nature, maar ons besef nie wat het God vir ons gedoen, maar ons karring nog aan ander mense wat al reeds by die Here was oor hulle self. So dit is baie belangrik om 'n meer intieme verhouding met die Here te kan hê rondom die spesifieke onderwerp van God vergewe volkome. Hy haal daardie swart van daai wit af. Maar ons sal sien as verwyder, maar ons sal nog steeds praat oor dit van iemand. Dit is hoekom ons mekaar so seer maak in hierdie samelewing, is dat ons wil nie ander mense vryspraak gee nadat God die vryspraak gegee. So ons kyk hier gou-gou na Psalm 78 toe. Psalm 78, gaan gou-gou vir my daarna toe. Psalm 78. Gaan net gou-gou daarna toe. Die gedagte bly dat God vergewe volkome. Die Here hou nie dinge teen u en my nie. Psalm 78. Ons moet kan verstaan dat die Here staan nie reg om my en jou nou te vernietig wanneer ons gefouteer het nie. Psalm 78. Jy moet kyk na wat die skrywer vir ons sê, want dit is so belangrik dat ons staan, en ek het al baie kinders van die Here se monde uit gehoor, wanneer ons fouteer, dan sê ons, die Here gaan jou straf. Ek sien dit selfs op die sosiale media, waar mense goed kwyt raak van hoe die Here jou gaan kry, en dan sê hulle somme mense se name daar, wat iemand hulle ingedoen het. Wie is ons? Terwyl God, die God is van Abraham, Isak en Jakob en alles weet, en dalk het die persoon verskoning vir die mense gevra, maar net omdat daar die sin nature daar is, wil ons daai mense blootstel aan die samelewing, sodat hulle nog meer gestenig kan word. Nou, as ek hier lees hier, in vers 38, dan sê hy, maar hy is barmhartig. Kom ons stop net daar. Hierdie, hy praat nie van 'n mens, hy praat van God almagtig, sê, is barmhartig. Rachum, sê die Hebreeus, God is barmhartig, rachum. Nou, rachum beteken, dat God is genadig. As ons net by onsself die vraag moet vra is, hoe genadig was ek teenoor my broer of suster, of die mense in die huis, of die mense in die werksomstandighede, hoe rachum, hoe genadig was ek deur God aan hulle gewees? Dis 'n persoonlike vraag. Net u kan dit antwoord. Maar nou sê hy so, hy sê, hy is barmhartig. Hy versoen die ongeregtigheid. Stop weer daar. Ons moet nie net oor dinge lees nie, want hier sê hy vir ons, dat God versoen. Die Hebreeus Kofar sê hy vir ons, hy sê dit beteken dat ek en jy gaan verskoon word. Hoe is die verskonings wat ons vir iemand anders aanbied? Met ander woorde, hy sê hy versoen. Kofar beteken hy gaan nou vir my en vir jou verskoon van iets. Hy sê van wat? Van die ongeregtigheid. Avon beteken dit ons foute wat u en ek maak, beteken ons sondes. So die Here is regtig waar dit self proklameer hy uit die woord uit vir ons, dat hy is die een wat genadig is. Hy is die een wat verskoon. Hy verskoon die ongeregtigheid, die foute en die sonde wat ek en jy maak. Ons moet werklik waar besef hoe lief die Here vir die mens is. Die Here staan nie reg met 'n swaard om vir u en my net seer te maak, soos vir links en regs, soos sommige predikers dit preek nie. Dis onwaar. Ja, die Here het 'n straf, maar die Here is ook genadig. God verduidelik verder in hierdie skrifte, hy sê, en verdelg nie. Met ander woorde, die Here kom nie hier en hy verwoes my en jou, nou is haar begrafnis nie, wanneer ek en jy 'n fout maak. God kom en hy versoen, met ander woorde, hy verskoon die sonde, die foute wat ek en jy maak, hy gaan ek en jou nie net verwoes, omdat ons 'n fout gemaak het nie.
En dan sê hy vir ons hier duidelik hier, hy sê, en dikwels wend hy sy toorn af, en wek nie al sy grimmigheid op nie. So met ander woorde, baie keer gebeur dit, maar nie altyd nie, want hy sê daar so, dikwels, dit beteken baie keer, maar nie altyd nie, sal hy sy toorn opwek, met ander woorde, straf hy. Maar hy gaan nie net doodmaak nie. Daar is tye waar die Here jou maak verskoon, sonder straf. Dan is daar tye waar die Here kom, en hy verskoon jou, maar hy straf ook saam met dit. En dit is wat u en ek moet onthou, dat God is 'n genadige God, soos ons nou gesien het, maar hy is nog steeds in die posisie, om vir my en vir jou heel eerstens, te laat versoen met hom. Want dit is wat God wil hê. Hy wil versoen met u en my, hy wil 'n verhouding met ons hê, ongeag ons foute. Daar is kinders van die Here wat loop met 'n swaard oor hulle kop, as gevolg van predikers wat hel, brimstone en fire preek, dis al wat hulle preek van die kansels af, maar hulle vertel nie van die genade van God en die versoening van die Here, wat beskikbaar is nie, en dat God nie altyd die een is wat met die swaard staan nie. Dit is hoekom ons moet versigtig wees met die predikasies wat ons onder mekaar gee, of die woorde wat ons mekaar gee, dat ons eerstens God kan bring as die God wat wil versoen. Want baie kinders van die Here het weggestap van die kerk af, omdat al wat hulle hoor is, hoe gaan God hulle slaan, en hulle voel nie meer werd om 'n kind van die Here te wees nie, terwyl God daar is om met my en jou te versoen. Dis ernstige woorde hierdie in ons verhouding saam met die Here. En ons moet dit lees en verder sê vir ons aan vers 39. Hy sê, en hy het daaraan gedink dat hulle vlees was in wind wat weggaan en nie terugkom. God weet dat u en ek is korrup van vlees. Hy weet dat ek en jy gaan doodgaan op 'n sekere tyd. Hy weet dit. Maar hy verduidelik het vir ons dat hy is bewus hiervan, maar hy weet ook, daar kom 'n afsny datum in een my lewe. Hy is nie net daar om ons te verwoes nie. Maar daar's 'n ander kant van die munt ook, waaroor ons nie kan stil bly nie, is die area ook waar ons moet begin besef, dat daar moet vermaning ook wees. Maar vermaning kom in liefde, en vermaning kom deur die woord van die Here, en het gaan nie gebaseer wees op my eie opinies en my eie dinge nie. So ons moet saam reis deur die Bybel en te kan sien, hoe werk God met sekere dinge. Kom ons gaan na die boek van 2 Samuel 12 toe. 2 Samuel hoofstuk 12, ek wil gou vir ietsie daarvan wys. 2 Samuel hoofstuk 12. 2 Samuel hoofstuk 12. Nou ons weet in die lewe van Daniël, van Dawid, 2 Samuel hoofstuk 12. Nou ons weet in die lewe van Dawid, ons weet daar was wetgewings gewees, ons weet dat hierdie konings het meer as een vrou gehad, en het baie vrouens gehad. Terwyl Dawid dan nou ook so in die posisie was, terwyl hy nog oor Juda geheers het, het hy 6 vrouens gehad, en toe hy oor Israel geheers het, het hy al 8 vrouens gehad. Maar daar is een ding volgens die woord van die Here, volgens die wetgewings van Moses is, dat 'n man wat in die posisie is en het die vrouens, dat hy mag nie met 'n getroude vrou gaan mors nie. So die Here het 'n manier hoe hy toe dan met ander dinge deel op 'n ander manier, en dit is die dinge wat ons moet kan sien vanuit die Ou Testament af, hoe God se genade daar is, sy versoening is daar, sy vergifnis is daar, maar daar is ook 'n ander kant van die munt. Dawid het gegaan, ons weet, het op die dak gaan loop, daar was 'n vrouwtjie wat gebad het, het gekyk na haar, het gesien wat hy gesien het daar, en hy het geweet dat sy is getroud. Op die einde van die dag het hy gesorg daarvoor dat haar man vermoor word. So Dawid het 'n ander tipe ding gepleeg, wat 'n daai diep erns is, en God gaan dit nie net oorsien. Ons lees hierso, ons sien daar dat die profeet Nathan het na hom toe gekom en van 'n profetiese woord nou van die Here afgegee, want die vrouwtjie Bathsheba was nog swanger gewees. En ons lees daar vanaf vers 13 af. Hy sê, en Dawid sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. Stop net daar. So nou kom, die profeet het hom 'n woord gegee van wat nou gaan gebeur, en Dawid, wat ook deur God verkies is tot 'n posisie en 'n amp,
Die Here het hom geroep tot die spesifieke werk om as koning op te tree. En hier het hy die moord gepleeg, hy het die getroude vrou swanger gemaak, en hier kom hy en die profeet gee hom 'n woord af en Dawid sê vir hom, ek weet nou, ek het teen God gesondig. Maar wat sê die skrif verder, hy sê, en Nathan sê vir Dawid, so het die Here dan ook u sonde vergewe, u sal nie sterf nie, stop net daar. So hier kom hierdie godsman en hy gee hom eerste fase woord, hy verduidelik vir hom hier, dat jou vergifnis by God is volkome, heeltemal, omdat daar genade vir jou is, want die Here het in gedagte dat jy net mens, vlees en bloed is, maar ook so, dat hy gaan, as Dawid, God gee hom nog toegang om op hierdie aarde te wees, hy vergewe hom sy sonde, hy gee hom toegang om nog op aarde te wees, om die roeping uit te leef waarvoor die Here hom geroep het, en hier moet ons stop. God se vergifnis is volkome, die roeping gaan nog aan. Dis waar die kerk baie mense weerhou van die roeping nadat hulle gefouteer het en met God reggemaak het. Dan wil ons God speel oor die persoon se lewe. Ons weet, ja, jy moet bely en laat staan. Ja, ons weet, as jy klaar gesondig het, en jy het met die Here reggemaak, en as berou op jou lewe, en jy wys weer die vrug van die Gees, dan kan die kerk sê, man, hierdie man het 'n passie vir die Here, ons kan hom nie een kant toe stoot nie, want God het hom of haar vergewe. Maar wat gebeur hier? Die Here gee die volkome vergifnis, en dan vers 14 sê die profeet vir hom, maar, hy sien die maars. Hy sê, maar omdat u die vyande van die Here deur hierdie saak aanleiding gegee het om grootliks te laster. Stop weer daar. So die profeet verduidelik vir hom nou hierso dat hierdie afgode dienaars, hierdie sondaars, hierdie vyande soos in vandag se lewe die vyande van die kruis, hulle gaan nou en hulle gebruik die ding wat Dawid gedoen het om grootliks te laster teenoor die Here. Daai woordjie daar, as jy gaan kyk, die skrif sê laster daar, dit praat van in die Hebreeus praat dit van naats en aats, naats, hy praat van laster daar. Dit beteken verafskiet. Hulle gaan nou wat Dawid gedoen het, God vergewe hom. Maar wat nou gebeur het is, hy het hierdie getroude vrou se man doodgemaak, hy het haar swanger gemaak, die heidene, die mense wat 'n afskiet nou het in God, maak nou 'n bespotting van God. En wat doen hulle? Hulle kan net die woord van Moses uithaal en sê, Moses het gesê, die man kan nog vrouens het, maar hy mag nie met 'n getroude vrou mors nie. En hy daar dood gemaak, en nou laster hulle teen God. En wat sê die skrif vir ons hier? Hy sê vir ons baie duidelik, hy sê, sal die kind wat vir u gebore is, ook sekerlik sterwe. So die Here se vergifnis is volkome, maar omdat daar 'n lastering was, vanuit die vyand se kamp uit vir wat gedoen was, het die straf van God nou gekom, en die Here straf vir Dawid, maar hy neem die kind, en hier moet ons verstaan, die kind het nie gesondig nie, want die woord van die Here verduidelik vir ons aan sulkes behoort die koninkryk van God, so daai kind het geen verlies, dat hy of sy in 'n dood ingaan van hel toe nie, want daar bestaan nie so iets nie, as 'n kind in die Here Jesus Christus sterf vir babietjie ongebore, of gebore, of abortie, of wat ook al, daai kind is God se kind, maar die probleem echter wat hier gebeur is, is die straf is so op Dawid, dat Dawid het die kind ontneem van 'n lewe voor hom toe. Maar God neem die kind, want dit is steeds syne. En dit is wat ons moet besef, ons vra baie, hoekom Here, hoekom die kind, hoekom? Die kind behoort nog steeds aan God. Dis nie te sê dat die ouers iets daarmee te doen het, en dit moet ons baie duidelik verstaan, maar in hierdie geval is 'n ander tipe geval, want die lasteraars het teen God opgekom, terwyl God se vergifnis volkome vir Dawid was, sodat hy kon aangaan met die roep op sy lewe, maar die straf het op dit geval.
So hierdie is 'n baie ernstige saak die wat hy vir ons sê, die kind gaan sterf. Kan u vir jouself indink watter rippel effek dit gehad het op hierdie godsman? 'N Man na die hart van die Here. Hy het gefouteer, maar sy fout was 'n baie groot fout geweest. Dit was nie net om iemand te vloek nie. Dit was tot moord. En dit was verder geweest tot 'n ander vrou wat aan 'n man behoort swanger te maak. Dis vir die Here ernstig. En net so is daar baie woord van die Here wat baie ernstig is tot u en my, maar sy vergifnis bly volkome. En dit is wat u en ek kan raak sien. Kom ons gaan gou daarna Kolossense hoofstuk 3 toe. Kolossense hoofstuk 3. Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, Kolossense hoofstuk 3. Kolossense hoofstuk 3. Weereens vergifnis, Kolossense 3. Vergifnis is volkome en ons moet net ons kant bring. Dit is so belangrik, my broer en my suster wat hier is vanaand, dat u en ek moet ons kant by die Here bring. Kolossense hoofstuk 3. En ek gaan vir u lees vers 13. Dit sê verdra mekaar. Kom ons stop gou daar. Dit beteken dat u en ek moet geduld met mekaar het. Want 'n ongeduldige gees op die einde van die dag, wanneer daar ongeduld is, dan gaan ons goed beginne sê en kwytraak en selfs handgemeen raak as gevolg van 'n ongeduldigheid. Daarom sê die Here vir ons dat u en ek, Kolossense 3:13, verdra mekaar. En dan sê hy vergewe mekaar. So met ander woorde, daar moet nou 'n kop skuif by u en my plaasvind wanneer ek in die posisie gekom het dat ek nie 'n verdraagsaamheid het nie, met ander woorde geduld gehad het nie, en my geduld, ons sê mos, ja, my geduld is op met hom alwaar. Dis mos ons daai. En dan gooi ons al die toys uit die pram uit. En dan sê ons net wat ons wil, ons vloek links en regs, ons raak dinge kwyt en dan voel jy sleg daarna. As jy nie sleg voel net jy 'n probleem. Dan voel 'n mens sleg daarna in jou hart. Dis omdat die gees van die Here vir jou wys jy het gefouteer. Dis omdat die gees van die Here mens wys dat vra net vergifnis by die Here dan sit verby. Ons moet dit verstaan en hierdie skrif sê vir ons daai sê vergewe mekaar. Nou as ons by die kwessie moet uitkom van om mekaar te vergewe, moet ons terug aan na vers 1 toe wat gesê het dat as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo. So dit is my persoonlike verantwoordelikheid as 'n wedergebore kind van die Here om die dinge daarbo te soek. U kan nie namens my die dinge daarbo gaan soek nie. Ek het 'n persoonlike verantwoordelikheid om by die Here dinge te soek wat ek in kan geestelik volwasse raak en die skrif sê daar, hy sê soek die dinge daarbo daar waar Christus is en aan die regterhand van God sit, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. U sien ons moet ek, soos hulle sê, paradigm shift kry. Want die tyd gaan kom wat ek en jy ook soos vers 13 sê, verdra mekaar, vergewe mekaar as die een teen die ander hin klag het. Wat is een my klag? Jy sê, en die skrif hier is my baie mooi hier, want klagtes kom daarop neer wanneer die Grieks vir ons verduidelik, dan sê dit vir ons, ons het foute. 'N Klag as iemand, en die skrif sê dit daar, as die een teen die ander een in klag het, met ander woorde, waarvoor hulle jou kan blameer, die dinge wat u en ek dan nou ook so infouteer, of die gestryery, dit alles is wanneer daar in klag is. Watter klag het iemand tot u gebring, om vir u te sê, of vir my te sê, luister hier, jy is ongeskik.
Luister die, die manier hoe jy met daai kind praat, of luister die manier hoe jy met jou vrou, of hoe jy met jou man praat, dis 'n klag daai wat ingedien word, waarop een ek, as gevolg van ons volwassenheid in die Here, soos vers 1 en 2, soek die dinge daarbo, dan sal ons precies weet, dat die Here vir ons sê, Heinrich, jy was uitreinig, vra vergifnis. Wanneer laas het ons vergifnis by die Here gevra? Ek praat nie van 'n ritueel, wat een mens nou so ingedoktrineer al is, dier een systeem om net elke aand gegooi een skietgebed om te sê, en Heere vergeef wat ons ons. Dan moet die tyd in die plek kom sê, Heere weet jy, ek was so lelik teen hy broer van my gewees. Ek weet ek moet met hom recht maak. Dan kan ek hom kontak, en net vir hom sê, weet wat my broer of my sister, ek vergewe jou, of vergewe my, vir wat ek aan jou gedoen het. Want die skrif is toch duidelijk, wanneer mense in Matteus 6, ek gaan nie nou daar nie, Matteus 6, 14 en 15 lees, dan sê die woord van die Here vir ons dat, vergewe jou broer, sê jy jou gesondigheid. Want die Here sê ook vir ons, dat as jy nie jou broer vergewe nie, dan gaan God jou ook nie vergewe nie. So ons moet dinge verstaan, soms is daar een struggle hier binnen, om mense vergifnis te gee, maar by die Here het jy jou vergifnis ontvang, die Here weet het ook, maar jy het een struggle met die persoon, en dit is wat die Here wil hê, ons met hy vrede hê, al doen hy persoon, dan wat? God wil hê, dat ons met die vrymoedigheid hê, om vry te kom van hy houvas, van hy persoon oor ons lewe. Dis nie ons wat gesondig het, vanuit hulle oordheid af nie, dis hulle wat teen ons gesondig het, maar omdat ons die pijn dra in ons lewe, moet ons sê, ek spreek hulle vry, Here. En soms is het een jaar, jy verloor nie jou saligheid, jy verloor nie jou saligheid deur dit nie. As een ding wat by die Here is, God sê, dat wanneer ons by hom vergifnis vra, dan vergewe hy ons. Vir hulle wat dit aan ons doen, as ons, Vader, Jesus het gesê op die kruis, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daai mense het nie vir Jesus kom vergifnis vra nie, maar die vergifnis was volkome gewees. Dis wat u en ek moet onthou, ons kan met dinge in ons hart loop, wat nog bitter is vir 'n tyd lang, maar die vergifnis is volkome. En dit is wat die Satan, die vyand nie wil hê, by ons moet wees nie, is die vrede om te weet, die Here het my vergewe. Ongeag wat die persoon aan my gedoen het, die Here het my vergewe. Ek is vergewe. En let op wat sê daai skrif vir ons verder het. Hy sê vir ons, soos Christus ook julle vergeef het, so moet julle ook doen. Hy verskoon ons. Jesus het ons verskoon, want hy het ons vergewe. En dit is ons plek nou ook om te sê, Here, ek spreek hulle vry. Daar is mense met wie ongelukkig nie kan praat nie. Hulle is stubborn, hulle is hardkoppig, hulle is eiewys en die Here weet. So in my binnenkamer het ek die Here by my. Hier in my hart, of ek nou in die straat loop, of ek in die kar ry, of ek in die vliegtuig is, of in die bus is, en of ek op my bed lê, as ek vir die Here gesê, Here, vergewe my vir die gevoel wat ek het, is nie ek wat hulle vervloek het nie, is nie ek wat hulle sleg behandel het, is nie ek wat onbeskof met hulle was nie, maar Here, ek dra een ding in my hart, teenoor hierdie mens, ek voel nie lekker nie. En omdat jy dit met die Here deel, is jy alreeds vergewe. Jy het hulle vry gespreek, maar ons menslike natuur is daar, dat jy loop met iets in jou hart, en dit weerhou een my nie van die hemel nie. Dis een inner struggle wat ek en jy op hierdie pad het, wat ons sal hê, tot in lente van daar waar die Here ons kom haal. Gaan gou gou na Handelinge toe, wil ek of jy iets in skrifte lees, Handelinge hoofstuk 5. Ek gaan nou klaar lees, Handelinge hoofstuk 5. Handelinge hoofstuk 5. Vergifnis is so belangrik. Ongeag wat iemand aan u gedoen het, of wat u aan iemand gedoen het, kom ons gaan na die Here toe met dit. Ons lees die vers 31. Hy sê, hom het God as leidsman en verlosser deur die regterhand verhoog om aan Israel, eerste, dis Israel eerste, hy sê bekering en vergifnis van sondes te skenk. So ons weet dat die Here, die Vader het sy seun gegee, so dat eerste is Israel,
Israel kan vergifnis by Jesus kry. Maar ook ons wat nou die heidene is, wat gered is deur genade, wat ingeënt is op die olyfboom, ons het die wonderlike voorreg dat ons ook nou die leidsman het, soos hy sê, en die verlosser, wat ons vergifnis van sondes skenk. Dis 'n geskenk, die skrif sê daar, hy skenk dit, dis 'n offer, vrylik, aan een my. Dit is hoekom die Here vir ons free will gegee het, sodat een ek 'n vrye keuse het, om te sê, ja Here, ek neem die vergifnis van u seun, en ek vergewe hom. God weet waarmee u en ek stoei. En die Here het vir ons voorsiening gemaak in hierdie skrifte en sy woord, dat ons kan weet dat sy vergifnis is volkome. En ek gaan maar na die ou laaste skrif toe, daarna 1 Johannes 1 toe. Ek kan dit nie uitlaas nie, want dit is iets wat geskryf is vir 'n wedergebore kind van die Here. In 1 Johannes hoofstuk 1, gaan tog of my daarna toe, net voor Openbaring. 1 Johannes hoofstuk 1. Baie belangrike en 'n kritiese skrif vir u en vir my. Ons het hierdie laaste 3 gaan deel oor. 1 Johannes 1 vers 8. As ons sê dat ons geen sonde het nie. Nou weer eens, die woordjie sonde beteken hamartia. Hamartia, die Griek sonde is hamartia. En hamartia beteken jy die merk gemis. Hy sê, as ons sê, dat ons het nie die merk gemis nie, sonde het nie, hy sê, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Ons moet kan erken by die meester, die een wat een my gemaakt het, hoe kan ons ooit vir God sê, Here, is die ek nie? Die Here wil hê dat ons net by die plek moet kom, soek die dinge daarbo, dan gaan jy sien, die Here wys vir een van my, Heinrich, jy was nie reg. En as ons gefouteer het, hamartia, gefouteer het, omdat alle sondes lei nie na die hel toe nie, want ek het vir jy nou die dag gesê, of by die klasse gesê, by die ander dienst gesê, as ek die stem van die Here hoor, en die Here sê, my vat 'n liter melk na daai vrou toe, maar ek doen dit nie, daar die ongehoorsaamheid, daai sonde, daai hamartia, die merk is gemis, dit beteken nie, jy gaan hel toe nie. God wil net, en ons moet kan by die plek aankom, sê, Here, ek het gefouteer, ek het nie na die stem geluister, maar het is nie sonde na die hel nie. Want die bloed van Christus is nie so goedkoop, dat het nou sonde maar net nie van toepassing is nie. En vers 9 sê vir my, as ons ons sondes bely, met ander woorde, jy erken dit, hy sê, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe, en van alle ongeregtigheid te reinig. So wat het ook al is wat een ek gedoen het, moet nie arrogant met die Here wees nie, want jy gaan tweede kom. Sê vir die Here, Here, ek het gefouteer. Here, ek het regtig aangejaag, Here. En God sê vir ons wat hy vir ons doen is, hy vat daai, hy vergewe ons, hy gee jou, hy ontslaan jou van dit. Daar's niks teen jou nie, maar die mens gaan dit doen. Christus gaan dit nie teen jou nie. Ons weet, ek gaan 'n simpel voorbeeld neem vir die mense wat nie van Jimmy Swaggart hou nie. Jimmy Swaggart het berou gehad voor die Here. Hy het berou gehad voor die Here. Hy het sy saak met God reggemaak na sy val, as ek dit nou maar so moet gebruik. Die man is by God volkome vergewe en hy is nog steeds in die bediening. Want God het hom soos Dawid verskoon, maar daar was 'n rippel effek op sy lewe, maar die roeping het God nie weggevat nie. Maar as vandag nou nog, vir 30, 40 jaar daarna, is daar nou nog mense wat sê, hy is 'n gemors, hy is 'n dit, hy is 'n dat. Wie's ek, waar het ek my vergifnis vandaan gekry? Van 'n mens? No way. My God, vergewe volkome. En die roeping wat die Here op u en my lewe gegee het, is nog steeds van toepassing. Die Here soek ons net om te kan erken. Maar ongelukkig is het so dat die rippel daarop, soos met Dawid se lewe, daar was ook 'n rippel gewees. Die kind is ontneem. As gevolg van die groot fout wat gemaak was in vers 10 wat ek mee afsluit sê, hy sê as ons dan sê dat ons nie gesondig het nie, met ander woorde tot sy gees in jou het,
vers 10, hy sê, dan maak ons hom tot 'n leenaar, en is sy woord nie in ons nie. So as ons met die tantrum gedeelte in ons lewe kom, soos met baie met week al gedeel het, dat my sommer reg en sê, maar dis nie ek nie. Maar wanneer jy uit persoon uitwys, maar dit is jy. Jy is die een wat hierdie veroorsaak. En die Here sê, as jy dit ontken nie, dan maak jy van hom 'n leenaar. Dis ook of ek versoek jy vanaand, as jy gefouteer het by die Here, wat ook al, hierdie 1 Johannes 1 vers 9 is vir sy kinders geskryf, nie vir die sondaar nie, want hy praat, hy sê as ons, Johannes skryf het vir die kerk, so dat ek en jy dinge met mekaar kan uitsorteer. Ek wil nie vir 'n jaar wegloop van my suster wat hier sit, omdat ons 'n kwarrel gehad het nie. Ek wil my pad vry met haar, of sy moet haar pad met my vry, al wil ek nie met haar nie, is sy vry. Dan is die onus op my. Maar sorg dat u vry is, want die vrymoedigheid in die Here moet ons kan ervaar, dat die Here het 'n pad wat hy met ons moet stap. En weer eens sê ek dit, en ons emosionele toestand as mens, moet ons verstaan, wanneer iemand jou R20 skuld, en 'n vrou wat verkrag was, dis twee verskillende ervarings, emosioneel. Moenie dinge kwytraak, wat nie kwytgeraak moet word nie. Ek deel met baie mense, selfs in daai toestand, het ek al met kinders gedeel wat deur verkrachtings kom, wat met 'n baie diepere pyn loop as iemand wat jou R20 skuld. Ons moet geduldig wees met die persoon wat in die pyn is, want ons ken nie die pyn nie. Maar God se vergifnis is volkome teenoor daai persoon, ongeag. En dit is my hart vir u vanaand. Kom ons gaan na die Here toe en sê net weer vir die Here, Here, wees ek met my houdings, vergewe my, Here. Want ek wil met u reg wandel, en ek wil 'n lewe hê wat ek my roeping op hierdie aarde kan voltooi, sodat eendag, soos Paulus sê, ek strek my uit na wat voor lê, vergeet die dinge wat agter is. As Paulus die dinge teen die mense moet hou wat hulle aan hom gedoen het, wat dan? Dan sou ons nie hierdie kosbare evangelie verkry het nie. En dit is die dinge wat ons tot iemand anders se siel kan nalaat, is die optrede wat ons het in vergifnis, versoening en vryspraak.